Dis wonderlik vir ons om weer by Nampo te wees. Dis altyd vir ons 'n fantastiese geleentheid om afkry tentoon te stel vir ons kliënte, maar ook 'n geleentheid te skep om net te gesels. Nampo is 'n area waar die Suid-Afrikaanse landbouindustrie tentoon gestel word en dit is nogal as nou mense hier rondstap, kan 'n mens nie anders as om trots te wees oor die landbouindustrie nie. Hierdie is natuurlik 'n bietjie van 'n uitdagende jaar. Ek dink in hierdie area nogal veral van die reënval oogpunt uit is die graanbedryf dalk nie op die voorvoet soos wat hy ander jare was nie, maar tog soos dat mense hierso skakel en gesels kom hier agter, dit is nie net oral negatief nie. Ek dink daar is dele waar bietjie beter gaan as ander. So is vir ons 'n baie lekker tyd. Dis ook vir ons 'n geleentheid om afkry, alhoewel dit nie ons area is nie, met ons boere bietjie te deel en selfs met ons verskaffers en ons vennote. Ons spandeer op Nampo baie tyd om met ons bankvennote te skakel van die verskaffingsvennote wat man landwyd speel ensovoorts en ons sien selfs partye internasionale kliënte wat 'n draai kom maak hierso. Ons probeer hierdie jaar nogal die addisionele besigheidseenhede wat ons aan werk tentoonstel. Van daai besighede is nie geografies beperk nie. Van die besighede soos tegnologie en tegnologiese dienste en finansiering is produkte en dienste wat ons eintlik landwyd kan aanbied. So Nampo bly vir ons baie relevant. As 'n groep het ons hierdie jaar besluit om bietjie te fokus aan môre en hoe lyk die besigheid van môre in die volgende 10 tot 20 jaar. En een van ons bemarkingsleses op die oomblik is vir jou maak ons 'n plan. En in daardie konteks is ons besig om te kyk hoe kan ons tegnologie na vore bring, hoe kan ons saam met boere begin beplan, hoe kan ons die besigheid van môre doen deur nie net noodwendig op takke staat te maak, op fisiese besighede staat te maak nie, maar toenemend vir die boer platforms en digitale kontakpunte ook te skep en hopelik so die besigheid te groei vir die volgende hoofstuk.